Huisgenoot is die groot borg agter skouspel wat dit moontlik maak om hierdie groot produksie elke jaar vir ons aan te bied. En nou het ons gesels met die direkteur van Huisgenoot, Esmarie Weydeman. Ons staan hier so met Esmarie Weydeman. Sy is nou die hoofredakteur van You Huisgenoot en Dram. Esmarie, jy lyk soos gewoonlik ongelooflik. Baie dankie. En jy het weer hierdie jaar vir ons 'n verskriklike nice skouspel bymekaar gesit. Wat het julle gedoen om hierdie jaar se skouspel anders te maak as die ander jare? Weet jy, hierdie skouspel is baie anders as vorige jaar. Ons vorige jaar was ons 10 jaar hoogtepunt show en ons het regtig probeer om weg te breek van wat ons vorige jaar gedoen het. Uit die aard van die saak hou jy sekere elemente, maar ons het 9 nuwe kunstenaars genooi hierdie jaar. En allerhande ander goed probeer om die konsert 'n bietjie van 'n ander feel te gee en ons hoop maar die mense daarvan gehou. En wat kan ons verwag van volgende jaar se skouspel? Kan jy al iets van ons vertel? Dis daar nou regtig waar nie die vraag om vanaand vir my te vra nie, hy. Nee, ons praat soos wat elke konsert aangaan, kom ons met nuwe goeders op. Ons het vanmiddag lank gesels oor wie byvoorbeeld volgende jaar Huisgenoot se toekenning moet kry vir bydra tot Afrikaanse musiek. So ons het al daaroor 'n paar idees. En dan weet jy soos wat jy die mense op die verhoog sien en persoonlik leer ken en so aan, dan dink jy, o, ons het nog nie daai een gehad wat saam met daai een gesing het nie. So daar is beslis al 'n paar idees hierso gebore, ja.